13 uit 19 internationale burgemeesters wat lid is van die World Energy Cities Partnership. En die stad Kaapstad het ook nou aangesluit. Patricia de Lille sê die stad het sy rol in gas-ekonomie begin ondersoek. En kyk ook hoe hulle direk met onafhanklike kragvoorsieners kan onderhandel. Vir ons as die stad Kaapstad is het belangrik dat by 2020 moet ons minstens 20% van ons energie wat ons gaan gebruik in die stad moet kom van hernubare energie. En as die nasionale regering net kan meer sekerheid bring met die beleid. Beleid veroorsaak onsekerheid. Ons is nie toegelaat as die stad om direk energie te koop van die onafhanklike energievervaardigers. En ons hoop dat as dit kan uitgesorteer word, sal ons baie gouer ons hernubare energie kan insluit by ons energienood elke dag. Die energiedepartement sê Saldanhabaai is die ideale plek om die infrastruktuur vir die projek op te rig. We have completed studies that can basically support a gas pipeline from Saldan to Ankerlag, and that work has been completed. Een van die uitdagings vir olieontginning is die lae olieprys. Maar volgens bedryfskenner is dit nie 'n reuse krisis nie. Cleaner fuel than other hydrocarbons, 50% less CO2. It works very, very well with renewables, enables renewables when the sun is not shining, the wind is not blowing, gas is an ideal complement. Die regering kyk tans na wetgewing om die olie- en gasontginningsbedryf beter te monitor.